Dag, ek is Dionel. Ek is 'n gewone mens net soos jy, wat huidigelik onder level 4 lewe in hierdie lockdown tyd. Daar's niks snaaks aan my nie. Ek hou van mense, ek hou veral daarvan om mense dop te hou, te kyk wat maak hulle, wat sê hulle, maar ek hou veral van die een wat mense gemaak het. Ek probeer weekliks so bietjie te sit en 'n broodjie uit my oond uithaal. So bietjie te kyk wat het daar gebak in die laaste 7 dae. Vanmiddag sê ek vir jou baie dankie, dat jy saam met my hier by die oond kom sit. Saam met my, dalk selfs 'n koffie gooi, as ons 'n broodjie gaan eet. En saam met my, die week se broodjie deel. Baie dankie vir jou tyd, om dit te kom doen. Woensdag aand het ons as nasie gehoor, wat is volgende vir ons? Van ons het met afwagting gesit en wag, party van ons het nie eers die moeite gedoen om te gaan luister wat die president sê nie. Party van ons het selfs gesê, hy praat so baie, maar eintlik sê hy min. Maar toe gebeur dit, dat hy op die ouend sê wel, party van ons in die land gaan af na level 3 toe. Party van ons gaan bly op level 4. Dit is nog nie duidelik wat elke level vir ons beteken nie. En toe dit klaar is, wat het jy toegemaak? Het jy die TV afgesit of die radio afgesit en dit daarmee gestop? Of kon jy jouself nie keer en vinnig gaan kyk op social media? Wat het die mense te sê nie? Wat sê hulle oor vanaand se aankondiging? En wat wil jy sê? Want after all, het jy mos ook 'n mening. After all, kan jy ook saam praat. Op sosiale media, op die telefoon, met wie ook al. Maar jy sien, jy het geluister na Cyril se rede. Jy het gaan lees wat op Facebook staan. 2 van jou 5 sintuie het jy gebruik om nader te trek en waar te neem wat hy gesê het, wat jy geluister het. Die interessante is, waar het dit geland? Hierdie gesprek van hom, het dit in jou hart geland, het dit in jou kop geland. Want op 'n manier moet dit verwerk word. En is jou keuse, wat die een van die 2 rekenaars gaan jy gebruik? Jou kop of jou hart? En toe begin ek te dink nogal by myself. Ek het my foon gevat en wou iemand bel om mee te begin praat hieroor. Oor wat kan ons nou na uitsien? En op daardie oomblik toe begin my verbeelding my te hardloop. Begin ek die idees te kry. Wat daarvan as ek dalk die telefoon is? As iemand my dalk probeer bel, is ek beskikbaar? Het hulle my nommer? Wie sal ek bel om mee te praat? En op 'n manier het ek selfs gesit en dink, kan dit wees dat ek dalk God se telefoonnommer het om selfs met hom hieroor te praat? Wil ek met hom hieroor praat? Is daar 'n moontlikheid om met hom hieroor te praat? Want jy sien, hierdie ding, hou ons nou vir ons besig. Dit is ons elke dag se ding wat al saam met ons loop. Het ons beursie, het ons kar se sleutels, is ons telefoon ook by ons. Jy vra vir my, Dion, gaan jy nie 'n bietjie vir ons teksverwysings gee nie? Gaan jy nie vir ons bietjie Bybel toe vat nie? Nee, my vriend. Kom ek maak dit vir jou duidelik. Ek glo in 'n drie-enige God. Ek glo in die God van die Bybel. Ek glo in 'n God wat persoonlik met mense betrokke raak. Ek glo nie net in 'n higher power nie. Ek glo nie net in 'n energie wat geen persoonlikheid het nie. Ek wil jou by die Bybel kry. Ek wil hierdie goed van jou hande begin vuil kry, sodat jy hierin kan begin blaai, dat jy dit begin doen, dat jy dit begin hoor, begin kyk wat hierin gebeur. Maar ek is bereid om vir jou God se telefoonnommer te gee. Dit sal ek vanmiddag vir jou gee, dat jy kan begin bel. En waar kry ons dit? In Jeremia 33 vers 3 sê God, jy kan hom maar bel. Hy is gewillig om te luister. Hy is gewillig om saam met jou te kom maaltyd hou. Hy is gewillig om aan jou tyd af te staan. Maar jy sien, daar staan nie
dat hy gou met jou gaan praat nie. Daar staan nie dat hy gou vir jou 'n boodskap gaan gee nie. In hierdie tyd van ons wat ons selfs ons verhouding met die Here of godsdienst 'n tipe van 'n mikrogolf godsdienst wil maak. Wat so vinnig met die druk van 'n knoppie kan dit die antwoorde kom. Ons hoef nie tyd saam met God te spandeer nie. God sê, ek wil jou vertel. Gaan kyk weer na Jeremia 33 vers 3. En vertel, impliseer vir my 'n storie. Impliseer vir my tyd wat nodig is. So, gaan lees dit. Gaan lees dit. Maar moenie vanmiddag by my soek. 'n candy-coated godsdienst wat ek vir jou vinnig gaan sê, gaan lees dit en gaan lees dit. Of kyk gou hierna, of kyk na daarna, of 10 stappe vir dit, of 3 stappe vir dit. En dan word jou hart warm en skielik hierdie antwoord gekry. Nee, ek is bereid om vir jou Jeremia 33 vers 3 te gee. Gaan bel vir God. En begin tyd met hom te spandeer. En dan, hoe gaan dit dan werk? Net dan dalk kan jy agterkom dat God dalk by jou wel begin praat. Maar ek moet vir jou waarsku hier. Ek het 'n vermoede, jy gaan dalk nie dadelik kan hoor wat God vir jou wil sê nie. Want jy sien, jou foon kan beset wees. Jou foon kan van die netwerk af wees. En jy kan my miskien vanmiddag vra, Dion, is dit moontlik? Kan dit wees? Ja, dit kan wees. God wat ek leer ken, dit is 'n uiterste gentleman. Hy gaan nie teen jou wil ingaan, jy kan kies. Jy kan kies wat jy wil maak. Jy sien, as ek gaan kyk in die Nuwe Testament, daar by die evangelies, jy kan dit gaan soek. En so gaan soek gepraat. Ek het agtergekom, Google praat ook nogal Bybel. Partykeer kan Google nogal vir my vinniger antwoorde gee, of lei ten minste na antwoord in die Bybel toe. Maar gaan soek daar in die Bybel. Party het Jesus na 'n lang dag, hy het vir sy disippels gesê, kom ons klim in die boot en ons vaar oorkant toe, om te gaan rus. En daar staan daar geskrywe, het 'n storm opgekom. Maar Jesus was rustig aan die saak. Die disippels het gespook en gespartel om hierdie boot oor die water te hou. Onthou jy van hierdie week het ons oor Jona gepraat. Jona het God gehoor. Aanvanklik het hy die telefoon geantwoord. Maar baie vinnig het hy die telefoon van die gehoorstuk van sy oor af weggevat. Toe hy op die boot gaan klim het, om oor te vaar na Tarsis toe. Jy sien, hy het so diep in die boot geklim, dat hy tot onder in die boot geklim het. Seker gemaak het, daar's nie 'n sein nie. Ek bedoel, wie sal nou daar vir hom soek? En toe die storm opkom, was Jona se foon so onbeskikbaar, dat hy nie eers dit gewaar het nie. Ek bedoel, hy het nie eers deelgeneem om van die vrag ontslae te raak nie. So diep was hy in die lyk van die boot. So diep het hy seker gemaak, hoor nie vir God nie. Dit het op die ount gekos, dat die ander skeepsmense na hom toe moes gekom het, na hulle die dobbelsteen gegooi het en die lot op hom geval het, om met hom te begin praat, en toe hom konfronteer. Toe hoor Jona. Ja, dis God wat bel. Dis God wat as ek op my telefoon kyk, en ek het call identity aan, dan kan ek sien, o, hier kom God toe nou deur. En het Jona begin verstaan, o, maar dis nou 'n bietjie ander game hierdie. Dit is toe nou God wat bel. So my vriend, gaan sit. Gaan doen die onpopulêre ding. Dan gaan sonder jouself af. Gaan sit jou foon af. Af, nie op silent nie, sit hom af. Dan gaan bære om een kant. Sit jou rekenaar af. Sit jou e-mail af. Ek wil selfs so ver gaan om te sê, miskien moet jy jou vrou en kinders ook afsit. Of jou man en kinders. Gaan sonder jouself 'n bietjie af. En dan begin jy te blaai. En dan gaan blaai jy onder andere na Openbaring 3:20 toe. En dan gaan jy sien daar staan, kyk, ek staan by die deur en ek klop. Ja, God klop. God klop eerste. God klop eerste. Jy sal dit dalk vanmiddag nie glo nie, maar jy sal dit agterkom oor tyd. God klop. En hy sê, hoor mooi wat sê hy. As jy my stem hoor. As jou telefoon op die netwerk is. As hierdie oproep kan deurkom en jy my stem hoor.
sal ek ingaan. En daar staan daar nie, ek gaan saam met jou kook en tee hou nie. Daar staan, ek gaan saam met jou 'n feesmaal hou. En as jy dalk so 'n bietjie meer detail soek oor feesmaal, dan blaai jy in hierdie selfde boek, blaai na Lukas 15 toe. Dan gaan kyk jy, hoe lyk daai God? Hoe lyk daai Vader, as ek begin feesmaal hou? My liewe vriend, nee, hy soek nie die maarste kalf om fees te hou nie. As God 'n braai hou, hy soek nie die maarste kalf nie. Hy soek nie die oudste koei in die kraal nie. Daai taaivleis nie. Hy soek die vetgemaakte kalf. En dan slag hy hom vir jou en vir my. Want daar staan, hy wil feesmaal hou saam met ons. Maar onthou, ek het jou gewaarsku, jy gaan dalk nie dadelik hoor as hy bel nie. Nie dalk dadelik nie. Want jy moet luister. Gaan terug na Jeremia 33 vers 3 toe. Jy moet mooi luister. Jy moet roep. Jy kan nie net fluister nie. Jy moet roep na God. En dan moet jy luister wat hy vir jou gaan sê. Maar iewers moet dit begin. Iewers moet dit begin. So gaan doen dit. Terwyl ons lockdown het. Miskien werk jy soos ek in lockdown. Maar weet jy, ten minste die verkeer minder. Ten minste hoef ek nie meer 5 uur in die oggend te ry Johannesburg toe nie. Ek kan dalk 'n bietjie later ry. Die tyd wat jy het, moenie op Netflix gaan sit en kuier alleen nie. Kom 'n bietjie een kant en gaan sit. Hy wil graag saam met jou feesmaal hou. En as ek jou dalk 'n tip kan gee, moenie jouself gaan toesluit in 'n vertrek in jou huis nie. As jy dalk die voordeel het of die voorreg het om 'n boom in jou tuin te hê, gaan sit onder daardie boom. Gooi vir jou koffie. As jy met 'n bier wil gaan sit met 'n bier. Maar gaan sit onder daardie boom. Maak seker jou foon is nie op beset nie. Jou foon is op die netwerk. En dan mag jy te blaai. En dan mag jy te roep. Soos ek vir jou net nou gesê het. In die natuur het ek geleer, praat nogal baie keer harder. God se stem is nogal duideliker. As my oë oop is, kan ek nogal waarneem in die klein goed wat God miskien vir my wil probeer wys. Maar gaan doen die moeite vandag. Gaan doen die moeite die naweek. Gaan doen die moeite in die oggend. Ons mag mos nou in die oggend oefen. En stap is ook 'n oefen. Maar kom in die natuur as jy kan. En dan hoor jy God se musiek om jou. En jy sien as God begin skilder met die sonsopkoms. En nie kort voor lank nie, gaan jy begin sien en begin ervaar, hoe lyk dit as God 'n vetgemaakte kalf slag, om saam met jou te deel. Woensdag aand het verbygegaan. Donderdagmiddag het ons 'n groot verrassing gekry. E-commerce is aangesit. Ons mag nou weer koop op die internet. Alles, behalwe sigarette en drank. Maar ek is seker daar's 'n paar ouers, 'n paar paas of maas, wat bietjie na verligting gesnak het, wat bietjie lig gesien het, wat skielik weer sê, ek kan kos op my tafel sit. Ek kan sorg vir my gesin. Dat het dit gebeur. Maar ek wil vir jou weer sê, doen nie moeite en gaan roep en gaan luister. Want sien, ons weet nie hoe lank ons mag luister, soos wat ons heiliglik mag luister nie. Hoe lank gaan daai radiostasie vrylik uitsaai in ons land nie. Hoe lank mag ons lees wat ons lees. Koop die tyd uit, terwyl jy kan. Gaan geniet die week, gaan geniet jou naweek. En volgende week, dan maak ons weer die oond se deur oop. Dan
kyk ons wat se brood kom dan daar uit. Dankie vir jou tyd. Mooi maak.